Hi everyone! How are your Afrikaans listening skills? In this video, you'll have a chance to test them out with a quiz. First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Het jy weer verslaap? Waarom was die man laat? Ek's jammer dat ek laat is. Het jy weer verslaap? Nee, vandag het ek 6 uur wakker geword. Nou waarom was jy dan weer laat? Wel, die bus wou nie kom nie. O, is dit so? Om die waarheid te vertel, was die bus net 'n bietjie laat, maar toe maak ek die fout en klim af by die verkeerde busstop. Ek moes toe al die pad hiernatoe loop. Waarom was die man laat? Het jy weer verslaap? Waarom was die man laat? Ek's jammer dat ek laat is. Het jy weer verslaap? Nee, vandag het ek 6 uur wakker geword. Nou waarom was jy dan weer laat? Wel, die bus wou nie kom nie. O, is dit so? Om die waarheid te vertel, was die bus net 'n bietjie laat, maar toe maak ek die fout en klim af by die verkeerde busstop. Ek moes toe al die pad hiernatoe loop. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.